Vandag is Sondag. Goeiemôre, Here. Here, in hierdie dag vra ek die Here se leiding, die Here se krag, geestelike krag in my woorde wat ek met U die Here spreek, met my sang wat ek tot U rig, psalm sing tot eer van die Here. Here, beskerm vandag my familie. Mag U die Here met hulle almal wees. Here, my familie in Christus. Here, ook die kindertjies daar buite. Here, wat onder wêreldsdruk is. My gebed is vanoggend dat God se grootheid sal stormreën oor al hierdie mense. My medebroers en susters in die Here, my familie, my vriende en die mensies wat ek ken, sowel as ons kollegas. Here, dit is 'n groot gebed, maar ons weet groter is hy wat in ons is, as hy van die wêreld. Dankie, Here. En dankie dat U ons so liefhet. Bo alles wat daar buite is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.